Welkom in Ulan-Ude, die hoofstad van die verre ooste Russische Republiek Buryatia. Dit is baie belangrik vir ons die geleentheid om met die boere van Suid-Afrika ondervinding te kan wissel en te deel. Van my kant wil ek natuurlik die regte inligting kan deurgee vir Johan en ook vir diegene wat hy verteenwoordig. Die realiteit is, Rusland is 'n baie groot land. En selfs die omstandighede van een deel van Siberië, byvoorbeeld die weste van Siberië, tot in Altai of in Irkutsk, of selfs hier in die verre ooste in Buryatia, is die landbouomstandighede baie verskillend. Ons wil natuurlik dat mense die regte keuses neem, gebaseer op die regte informatie. Dit is 'n groot verantwoordelikheid, want hier gaan die gesprek oor die toekoms van die boerse families en dit is vir ons baie belangrik dat die regte keuses geneem word. Ons ry buite Ulan-Ude en dit is so 24 grade Celsius buite vandag. Ek het nou net gehoor by my vennote dat die gemiddelde wintertemperatuur is so minus 20. Maar omdat die lug baie droog is, is dit nie so erg in die wintertyd nie en die diere kom goed oor die weg buite. Daar's nog steeds ekstensiewe vee boerdery wat hier so plaasvind. Meestal ook maar vleis en melk koeie, maar tot 'n groot mate ook word daar met skape geboer in die Republiek van Buryatia. Meneer Beyer Balzirov het ons uitgenooi vir aandete en die volgende dag het ons die pad saamgevat na die buiterijke van Ulan-Ude toe. Dis die grootste kop van Lenin in die vorige Sovjet-Unie. En die architektuur is baie mooi in die stad en ook in die platteland. Die traditionele Tibetaanse medisyne is deel van die unieke kulturele erfenis van Oosterse mense. In die 16de tot die 17de eeuwe het die penetrasie van Boeddhisme in Mongolië en dan in Buryatia aanleiding gegee tot die verspreiding van Tibetaanse medisyne hier as deel van die boeddhistiese sosiale en kulturele kompleks. Mediese skool het opgevlam waar die basiese verhandelings herdruk is, sowel as nuwe oorspronklike werke wat die praktiese ervaring van die Buryat Lama dokters opgebou het. Buryatia bestaan uit so 30% Buryate en 70% etniese Russe. Dit was baie interessant om ook bietjie meer oor hulle geskiedenis te leer en die godsdienst van die afgelope paar eeuwe van hierdie streek. Hierso is die Buryatia steps. My gas hier het gesê, mens mag nie Buryatia toe kom en nie van die traditionele boes eet nie. Die steps of die steppe is baie winderig. Daar is ook groot potensiaal vir alternatiewe kragopwekking met die baie sonskyn en die wind. 'N Goeie vriend van meneer Balzirov en 'n sportheld van Buryatia het ons op sy plaas ontvang. Hy is besig om te bou hier langs die Oude rivier aan 'n nuwe basis vir die volgende uitbreiding van sy plaas. Weereens danksy die volop hoeveelheid hout as gevolg van die Siberiese woude word alles maar uit hout gebou. Soos hierdie garage waar hulle nou werk aan die ou gaz Russiese tegnologie. So hy lyk. Dus alles is uit hout. Die dak is uit hout. Die mure. Die afgetrede sportsheld se plaas is op die mark, oftewel hierdie eerste gedeelte, terwyl hy die tweede gedeelte ontwikkel, nader aan die oewers van die Oude rivier. Hier is 'n paar foto's van die tegnologie op die plaas, en van meneer Tseren se beeste ook, wat oor die pad loop. Waar ook al ek uitgenooi word, Rusland-wyd, is daar noodwendig iemand van die pers by ons. En hier is die vennoot besig om te beskryf dat daar maar een keer elke 5 jaar baie sneeu val in Buryatia, tot so 1 meter of 1,5 meter. Maar meeste van die tyd is die sneeuval maar baie laag. In ons volgende video ontdek ons die ou gelowiges van die verre ooste en een van hulle kenners in landbou.